Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Ek gaan op 'n stadium vir 'n oogtoets en die oogarts sê vir my, het jy nie agtergekom dat jou een oog baie sleg geword het nie? En ek sê vir hom nee. Hy sê vir my, jy sien die ander oog pas aan en die ander oog kompenseer vir die slegte oog. En toe ons nou die goeie oog toemaak en ons toets die slegte oog, toe besef ek dat my oog baie, baie sleg is. En as ons my goeie oog toemaak, dan is alles dof, alles is vaal, amper swart. Ek kan amper niks sien nie. Toe bepaal hy ek het 4% sig oor in my een oog. Nou ja, daarna is daar 'n lensvervanging wat gedoen is, katarakke is verwyder en die volgende dag toe ek in die dokter se spreekkamer sit en hy moet hierdie flap van my oog afhaal na die operasie, toe hy hom afhaal, is 'n daglig rondom my. Skielik is daar lig wat deurkom. My vriend, jy sit dalk in die duisternis en jy voel dinge is donker rondom my. Jesus is daai een wat daai oogflap kan afhaal, wat jou duisternis in lig kan verander. En hy laat toe dat ons in die lig wandel. Hy wil nie hê dat ons heeltyd in die duisternis moet wees nie, want jy sien, hy is 'n God van die lig. Hy is nie God van die duisternis nie. En ek wil jou verseker, as jy voel jy sit in duisternis, jy voel jy's in donkerte gehul, is tyd dat Jesus net daai flap afhaal, net daai oogklap afhaal, sodat die son en die lig en die grootheid en die goedheid van Jesus kan deurskyn in jou lewe. Herlewingsgroete.